Is dit al die kinders? Is jou almal hier? Ja, okay. Is jou ook gewoon op Kersfees? Ja! Regtig? Ja! Ek kan nie so, is jou ook gewoon op Kersfees? Ja! Yes, is julle almal op vakansie? Ja. Oh, dis jammer. Ek is jammer. Ek is so jaloers om almal op vakansie is, maar is julle reg vir vakansie? Ja! Yes, ja, nee. Ek sien so baie uit vir Kersfees. Ek is mal oor Kersfees, nee, mal. Voor ons verder gaan, nee, ek het die storie jas. Onthou julle die storie jas? Ken julle die storie jas? Nee, hy's vol stories van die Bybel en van alles wat gebeur het. En julle, dis so cool. Weet julle wat hou ek van die Bybelstories? Dit is so cool. As julle weet, Moses het gegaan en hy sê hy het sy stam van die blik gedruk en toe split die see. Maar die Bybelstories, iemand het nie gaan staan en gaan sê, ek dink Moses moet kom en die see moet split nie. Dit het regtig gebeur. Nee, is dit nie cool nie? Nee, dis baie cool. Sê wow! Ja, nee, David het in Goliath staan. Hy is 'n klein sokker, hy is goed aan gegooi en Goliath, het julle vir Engel Gabriel gesien? Is hy groot? Wat hy was? Het julle met hom gesien? Dis 'n lang, Goliath was groter. Waar's Tenus? Ja, Goliath was baie groter. Ek ken nie vir Tenus like aan, ek klap. Gaan, julle, dit het regtig gebeur. Is dit nie cool nie? Sê weer wow! Ja, want alles in die Bybel is sulke cool stories en alles regtig gebeur. Maar daar's een storie, dis wat ek vanaand wil sê. Want die belangrikste stories van al die stories in die Bybel is die storie oor Jesus. Nee. Nee. Ja, en ons julle ken al die storie van hoe hy gebore is en alles en hy het gekom en ons ken van Josef en Maria. Maar gaan weer vanaand vertel, is dit oukei? Okay? Gaan julle weer die kol druk, heb julle nog genoeg vir ander vertel? Nee? So wie gaan Kersfees oor Kersvader? Nee. Nee, gaan Kersfees oor persente? Nee. Gaan dit oor mooi liggies? Nee. Nee, waaroor gaan Kersfees? Jesus. Want is eintlik so cool dat Jesus hier gebore is. Want op beklemtoon sy nederigheid, hierdie karaktereienskap wat Jesus. Hy is nie soos 'n knorrige koning Herodes nie. Mos ken ons. Dit was scary. Ek het nou, ek het geweet wil ek nie ou ken nie. Het jy al koning Herodes gesien? Was hy 'n meanie? Ja, hy was onbeskof, hy was selfsugtig, hy soek net sy eie maar, hy soek net sy rykdom. En julle, hy bou nie hê soos moet gebore word nie. Hy nou die koningskap op homself hê. Maar Jesus is anders. Jesus het gekom, moes er in die engele het gekom, hè? En hulle na die herders gekom, ons het nie die herders mag sien nie, maar die herders gekom, die engele het gesing. Hoor wat sê, vandag is daar vir julle in die stad van Dawid verlosser gebore, Christus die Here. En toe sing hulle, gaan julle saam sing? Eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehae. Kyk, het julle dit? Ek kan nie anders sing nie. So ons kyk daar. Wat is hoe ken hulle sing? Maar dis 'n blye tyd, nee? Sê julle is excited. Is julle bly? Ja, ons is bly dat Jesus verloor het. Maar wat beteken verlosser? Wie weet? Wie weet beteken ons verlosser? Ja? Hy red ons. Dink jy maar aan 'n klap. Jesus kom red ons. Hy kom red ons van die sonde en hy kom red ons van die duiwel. Wie nou sonde gedoen? Dink op ja, nee, mag eerlik wees. Wie was al stout? Nee, ouers, hulle moet nou tyd. Hulle herken nie dit nou hierso. Okay. Staan maar jou maatjie lank vas hulle aan, ons het sê sis. Sis. Ons het Jesus se redding nodig. Ons het sy verlossing nodig. Amen. Nee, en dis hoekom hy gesterf en dit. Julle, Jesus wat gebore is, is vir die groot geskenk. Jesus wat vir ons aan die kers, ag, aan die kruis gesterf. Dit is die grootste geskenk. Is ek reg? Re, want hy het ons van verlos van ons sonde, maar meer as dit, jy het gesien. Hy het opgestaan uit die dood uit. Nee, uit die dood sê, ag, jy is nie sterk genoeg nie. Ek is beter, ek is sterker. Ek het die dood oorwin. Hy het van ons kom red. Ja, en dis wat hy kom doen aan die kruis. Dit is die grootste, wonderlikste geskenk wat jy kan ontvang, wat die Here vir ons gegee het. Nou, dit dink julle ons kan vir Jesus ook geskenk gee. Dink julle se baie en julle kan ons gewoon gee. As hy so groot en wonderlike ding gee, wat kan ons gewoon gee? Ons liefde, ja. Ons lewe, ons hart, dit is die een wat ek soek, nee. Ons moet ons harte vir hom gee, maar wat belangrik is Jesus soek my hart. Hy soek nie brandoffers en diereoffers nie. Hy soek nie groot geskenke en diergoed en baie geld nie. Hy soek my hart. Stam so aan die maatjie na show. Net saffies en sê vir Jesus soek jou hart. Jesus soek jou hart. Ek wil vanaand vir jou kans gee. As jy sê, hoorie, en jy is dankbaar Jesus sy lewe vir jou gee. En jy weet jy het sy redding nodig. As jy sê, jy is dankbaar vir dit wat Jesus vir jou gedoen het. Nee, as jy sê, dankie Jesus dat U vir my gesterf het, dat U aarde toe gekom het vir my, sodat ek gered kan word. Nee, dan moet ons vanaand besluit, moet jy vanaand besluit. Hoorie, van vanaand af gaan ek gehoorsaam wees. Ek gaan my hart vir die Here Jesus gee, want hy verdien dit. Nee, hy het die grootste moontlike geskenk vir my gegee. En nou wil ek ook ietsie teruggee vir hom. En dit is my hart, dit is my gehoorsaamheid. Nou kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat U vir Jesus gestuur het. Dankie dat Jesus gekom het, in 'n nederige krib gelê is, Here, en toe gelewe het en vir my sonde gesterf het. Here, help ons om in hierdie Kerstyd, wanneer ons nou vakansie het en geskenke open, ons nooit sal vergeet wat Jesus vir ons gedoen het en die wonderlike geskenk wat hy vir ons gegee het nie. Mag Here, lei ons en help ons om gehoorsaam te wees en ons harte aanhoudend vir hom te gee. Ek vra dit alles in Jesus se naam. Die kinders van die Here sê, amen.